Vandag kry 'n baie belangrike ander faset van ons bydrae vir die Here aandag. Ons geloofsofferbelofte is spesifiek gerig op die Here se werk na buite. Dit is iets ekstra waarvoor ons die Here in geloof vertrou en vorm nie deel van die gewone offergawe nie. Hoewel ons uit ons gewone gemeentebegroting ruim na buite bydra, het ons die afgelope aantal jare baie seën ontvang uit hierdie spesiale offer. Van 'n nederige begin in 1995 was daar vir baie jare ongeveer 30 mense wat ongeveer R80 000 per jaar bygedra het. In die laaste 2 jaar was daar egter 'n ontploffing met meer as 90 mense wat verlede jaar net meer as R162 000 beloof het. Uiteindelik kon ons die wonder beleef dat daar ongeveer R180 000 ingekom het. Die blou lyn wys die beloofde offers en die rooi lyn wat werklik ingekom het. Dit het die direkte gevolg gehad dat bestaande projekte beter ondersteun kon word en baie uitgebrei kon word en daar selfs nuwes kon bykom. So was daar skielik opleiding moontlik vir ongeveer 30 toegewyde mense wat in die omliggende swart gebiede begin werk het. Ons sendelinge in die noorde van Mosambiek kon spesifiek deur 'n spesialis bemagtig word in die hantering van die groter wordende getal moslems tussen wie hulle hulle bevind. Ons kon ook beter fokus op die noodsaaklike verdere opleiding van die kerkleiers in die gebied waar ons uitreik elke jaar in Mosambiek is. Met verlede jaar as basis is vir die nuwe jaar as volg begroot. Ons sien spesifiek in Mbombela 48% van die geloofsoffer, in die res van Suid-Afrika 24%, 18% daarvan in die buiteland. Die persone wat die diens ontvang is sendlinge 68%, uitreike 13%. Ons kry vanoggend meer detail inligting hieroor en 'n geleentheid om dit in te vul. Om by die uitreik bediening betrokke te wees is 'n wonderlike voorreg ou. Ek dink as mens eers self betrokke raak, dan sien mens prakties hoe werk die Here. Ook in hierdie gebied, daar's verskeie projekte waarby ons betrokke is. En as mens net al te sien die wonderwerke wat daar plaasvind en ook die vreugde wat hierdie projekte veroorsaak in die gemeenskap ou. Dan kan mens dit nie altyd beskryf vir iemand nie, maar laat hy dit self moet kom sien. Veral in hierdie gebied is ons baie betrokke in die Masoyi gebied. Daar's Lexon betrokke, Munisi, Samuel Jackie, John. En wat daar gebeur is ongelooflike. Mense kan regtig bietjie saamgaan eendag en gaan kyk. Dit is nie net projekte wat ons in barmhartigheidsoogpunt uit bedien nie, maar is ook die evangelisasiewerk wat daar plaasvind. Die verskil wat ons in kinders se lewens maak, groot mense se lewens. En dan sal mens agterkom wat beteken uitreik.